Goeiemiddag al die mooi mense daar buite. Saartjie die Bosveld baby so, ook bekend as Sarita Pieterse. Ek gaan vandag begin om vir julle 'n reeks stories te vertel. Die eerste storie se naam is Noodfonds. En hierdie storie gaan oor hoe maklik dit is om verkeerde dinge te doen. Hoe 'n mens partykeer dink jy gaan nog 'n ding regmaak en dan haal die tyd jou in en dan haal die lewe jou in en o wee, daar sit die moeilikheid. Dit is vreemd hoe iets uit noodgebore 'n gewoonte kan raak. Iemand sal byvoorbeeld siekte of dood beleef in 'n tyd van geldelike tekort. Moontlik iemand wat toegang het tot die besigheid se fondse. Iemand wat kreatiewe boekhouding verstaan. En nou sal so 'n persoon van voorneme wees om net hierdie een keer by die besigheid te leen. Net tot die einde van die maand, wanneer dit terugbetaal word. Niemand sal eers weet nie. Nou dit is presies wat Belinda gedoen het. Met haar man se lyde langs die weg van alkoholisme en uiteindelik lewerkanker, was haar aanvanklik voldoende geldtrommeltjie boomskraap. Mediese fondse hanteer net soveel pogings tot rehabilitasie. Voeg daarby 3 maande in hoë sorg, 'n begrafnis, 2 spruite op hoërskool en die sosiale skade wat die drankduiwel in enige huishouding loslaat. Gunstige teelade vir 'n minuskiele noodgebore misdaadjie. Sy het weggekom daarmee en die geld getrou terugbetaal. Niemand het geweet nie. Maar nou is die menslike aard mos nou enige sterfling se heel grootste vyand. Die Woordeboek gee dit aan as rasionalisering, om redes en verskonings te vind wat sekere aksies, gedagtes of gedrag verduidelik of regverdig. Eenmaal daarmee weggekom, was die tweede keer makliker. Die derde keer was daar nie eers meer nood nie. Belinda se gewete was teen die tyd so gesis, dat sy dit nie meer as 'n oortreding geag het nie. Solank sy nie uitgevang word nie en haar boeke met elke maandeinde balanseer, was sake klop tusselboom. Ag, daar was deurgaans 'n ou geldige redetjie. 'n Grassnyer wat oppak, die geyser wat lek, bande wat vervang moet word, die matriekafskeid, noem maar op. Nou die praktyk het vir jare voortgeduur, sonder dat enige haan daarna gekraai het. Ter versagting moet ek darm noem dat sy telkens die fondse stiptelik terugbetaal het, tot sy vir Joe Ling ontmoet het. Soos sy van aandui, was Joe van Oosterse afkoms, uit die land van die verdagte vleermuise. Joe was 'n charmante man wat haar beïndruk het met sy kennis en beresenheid. Hy het baie wel af voorgekom. Toe hy haar van hierdie fantastiese besigheidsgeleentheid begin vertel, het sy aan sy lippe gehang. Sy wou se muur belê. Uiteraard het sy haar nou reeds gevestigde metode van finansiering geïmplementeer. Natuurlik het sy geld gemaak, en weer. Dis mos hoe 'n piramideskema werk. Aanvanklik, toe Joe die dag die wortel van ongekende welvaart voor haar neus hang, het sy nie 2 keer gedink nie. Haar brein het geswem in astronomiese syfers, luukse vakansies en totale finansiële onafhanklikheid. Sy sou kon ophou werk, die lewe inrig en geniet soos wat sy wou,
soos wat sy verdien. Met sterbelaaide oë het Belinda die sentknoppie gedruk om die 5 miljoen rand oorplasing te magtig. Sy het geweet dat sy die geld binne 72 uur sou kon terugplaas. Met 'n salige glimlag het sy haar dag verder omgedroom. En nou weet ons mos wat volg. Na 'n week moes Belinda besef dat sy verneek is. Joe se selfoonnommer het dadelik oorgeskakel na die stemboodskap. The number you have dialed does not exist. Die gevoel van euforie is vervang met angs, spanning en totale wanhoop. Skokgolwe het deur die gemeenskap gerimpel. Sy was so 'n geliefde mens, gereeld uitgehelp by die sopkombuis, voorsitster by die bazaarkomitee, voorgevat by skool en kerk, so ordentlike vrou, mooi ook. Mens sou nooit kon sê. Belinda het haar werk, haar aansien, die respek van die gemeenskap en haarself verloor binne ure. Sy was die voorblaaie vol vir al die verkeerde redes. Haar eie kinders en familie het hulle rug op haar gedraai. Geboei is sy ten aanskoue van die hele wêreld agter in 'n vangwa gelaai. Uit eie keuse bly Belinda in aanhouding tot haar verhoor. Waar sou sy heen gaan, het sy gedink. Sy was nêrens welkom nie en het klaarblyklik geen duit meer besit nie. Die staatsgekose prokureurtjie se onoortuigende verdediging het vir haar 8 jaar tronkstraf met die moontlikheid van parool na 3 jaar beteken. Sy het haar oë toegemaak, pynlik gesluk en na die aanhoudingsselle gestap sonder om een keer terug te kyk. Selfverwyd en skaamte het haar blootsgery. Daardie aand, na 'n lang rit per bus saam met 19 ander vroue op pad na dieselfde luukse akkommodasie, draai hulle net voor skemer by die Bisa Makati Correctional Facility in Witkant Blomstraat, Kroonstad in. Na nog 'n uur of so se gekarring om ingeboek te word, maak sy uiteindelik haar seldeur agter haar toe. Sy luister hoe die slot van buite af toe knars en draai terug om haar van haar nuwe weelde te vergewis. 'n Baie nou bedjie, kompleet met grys kombers en een vuil kussing, staar ongasvry na haar. In die oorkantste hoek is 'n wasbakkie met 'n enkele baie aangepakte kraan. Sy draai dit oop en kyk moedeloos na die dun straaltjie koue water wat deur 'n bruin kalkstreep sy pad na onder syfer. Deur 'n hoë venstertjie kyk sy vas in 'n betonmuur. Dit word vir haar simbolies. Terwyl sy haar arms om haarself kruis, besef sy dat sy nog nooit so verlate gevoel het soos op daardie oomblik nie. Uiteindelik raak mens alles gewoond, of so dink jy. Na 3 jaar en baie trane, woede en selfveragting en, uiteindelik, aanvaarding en vergifnis, word sy op parool vrygelaat. Die paroolvereistes stipuleer onder andere dat sy eenmaal per week by haar parooloffisier moet aanmeld en dat sy nie binnelands mag reis sonder toestemming nie en glad nie buitelands nie. Alles in ag genome, kan 'n mens jou indink watter enorme aanpassing dit is om weer aanvaar te word in 'n gemeenskap. Dinge sou sekerlik anders uitgewerk het as die aanvaarding deel 'n werklikheid geword het. Belinda moes keer op keer toekyk hoe 'n deur in haar gesig toeklap, hoe 'n gemeenskap wat Sondag vir Sondag die kerke vol sit en getuig van vergifnis haar die rug toekeer. Die vernedering toe haar eie dogter vir haar 'n R200 noot deur 'n geslote veiligheidsdeur aangee en vra dat sy asseblief nooit weer haar gesig daar wys nie. Leeg gehuil het sy droog oog omgedraai, terug na die shelter waar sy tot nou toe gebly het. Met 'n onverbiddelike trek om haar mond het sy die nommer op haar foon geskakel. Haar voorneme was om na haar vrylating haar mense te verras met vrygewigheid. Vrygewigheid wat sou vloei uit 'n buitelandse bankrekening waarvan niemand wis nie. Want al is sy uitgevang, was sy nie dom nie.
Die winste wat sy wel gemaak het voor sy te groot gehap het, is veilig weggebêre iewers in 'n ander land. Haar jare by Biza en die rente op haar belegging het haar boedel aansienlik laat groei. Soveel so, dat sy vir haarself en haar kinders 'n veilige toekoms kon verseker. Maar nou, 'n mens bewandel nie die gange van 'n plek soos Biza, sonder om hier en daar 'n kontak op te bou nie. Die stylvolle vrou wat 3 ure later in die blinkswart limousine voor die shelter geklim het, was iemand om mee rekening te hou. Om haar volrooi lippe het die effense trek van 'n eindelose hartseer net deurgeskemer. 'n laaste oomblik het sy teruggekyk en toe die deur toegeklap en weggery. Niemand weet tot vandag toe waar sy is nie. Nou ja, daar het julle nou Saartjie se eerste storie. Never say never. Hierdie kan met enige iemand van ons gebeur. Julle moet 'n lekker aand hê, hoor? Tata. Dit was 'n produksie van In Ink Luisterstories. As jy daarvan gehou het, volg gerus ons kanaal deur die subscribe knoppie hieronder te druk. Lewer asseblief ook kommentaar op die stories en vertel vir ons wat jy daarvan gedink het. Dit sal ons in staat stel om nog baie meer soortgelyke stories aan jou te bring.